Ek is Loan, ek boer hier naby Strydenburg in die Noord-Kaap. Ek boer met Meatmasters en Merino skape. Ek boer nog saam met my ouers. Dit is vir my 'n groot voorreg om nog saam met hulle te boer en ja, lekker om by hulle te leer. So ek is nou nie lank al op die plaasie. So ja, seker so 2 jaar. Ja, ek het maar groot geword op die plaas. Ek dink my aksent kom maar van ek het van kleins af saam die werkers gespeel. Dit is my jou maatjies gewees. So ek dink jy het maar by hulle begin leer hoe dieselfde praat en ja, selfde woorde amper ook gebruik. So ja, ek dink dit kom maar van daar af. Het was vir my lekker om op die plaas groot te word. Ek dink jy het voorregte of geleenthede wat almal nie het nie om buite te wees, goed te leer wat almal nie altyd leer nie en altyd sien nie. Ja, dit raak maar 'n bietjie alleen op die plaas. Jy kan nie heeltyd net met jou hondjie gesels nie. Dit sal lekker wees as ek van die veld af kan kom en as iemand by die huis en ek kan 'n bietjie vertel oor my dag, hoe dit was en net ja, saam 'n bietjie koffie kan drink. Ek is 'n natuurmens. Ek hou van besig wees, aktief wees, sport doen. Ja, net buite wees. Ek dink as jy 'n moeilike dag gehad het of ek is kwaad oor iets, as ek gedraf het of gaan fietsry het, daarna weet ek eers meer oor wat ek kwaad was nie. So ek dink dit laat my ja, maak my net my kop bietjie skoon en ja, jy voel lekker na die tyd. Ek sal nie sê ek is 'n ekstrovert nie, maar ook nie 'n introvert nie. Ek geniet mense, ek hou van mense. Ek praat net nie altyd so baie nie. Ek dink my beste eienskap self is om altyd te glimlag, vrolik te wees. Ja, om net die beste te probeer sien in alles. Ja, ek is baie baie positiewe mens. My tipiese dag is ek staan in die oggend op, ek drink my koffie, eet ontbyt, eet 'n groot ontbyt gewoonlik en dan kyk ek, party dae het ons skaap om te ent, skaap om te dous. Ons het geelektrifiseer. So party dae ry ek net drade, kyk of die krag reg is, waar die gate is, die sparretjies wat gebreek is. En dan as ek hier kom, begin ek maar kos maak, bietjie net rustig raak en ek dink ek slaap te laat hier, want die oggende is maar weer vroeg. Ek dink die mooiste ding wat 'n meisie al vir my gesê het is dat ek omgee, baie omgee. Ja, baie amper sê ek liefde het om te gee. Ja, maar dat ek iemand is wat baie omgee vir ander mense en ja, hopelik laat spesiaal voel. Ek dink my ideale vrou moet eerstens aanpasbaar wees, want ja, die wêreld moet jy maar leer. En dan lief is vir die natuur, lief is om besig te wees, aktief te wees. Geniet dit as iemand saam met my iets gaan doen of in die veld gaan ry. Ja, net daar te wees saam met my is klaar, dink ek, spesiaal genoeg. En dan, ja, sy moet net 'n mooi hart hê. Ek dink dis maar baie belangrik. Jy moet eintlik mooi van binne wees, buite maak nie saak nie. So 'n mooi hart, 'n goeie hart, omgee eerder die ander persoon bo jouself sit. Ek dink is vir my moeilik of vir my moeilik om oor my gevoelens te praat, want ja, ek dink ek wil altyd my probleme op iemand anders sit nie. Is maar bang vir seer kry en ja, jy wil ook nie iemand se tyd mors nie op die ou end nie. So jy moet seker wees. Ek dink jy moet maar net seker wees voor jy in 'n verhouding ingaan. Ek dink die plaas maak my gelukkiger as wat ek, ja, ek het 'n ruk gewerk in die stad. Dit was lekker geweest, baie geleer, maar toe ek op die plaas kom het dit gevoel soos vakansie of ek heeltyd op vakansie is. Die ideale prentjie as ek nou die persoon in my lewe het, om net hier by my op die plaas te kan wees. Sy kan werk en goed doen wat sy wil, maar dit sal vir my lekker wees as ek van die huis af kan kom en daar's vertroue tussen ons en ons kan in mekaar wees by mekaar. Ek hoop vrouens sien eerstens my glimlag. Ja, ek hoop my glimlag smeer af op hulle. Ek dink ek sal die meisie of die vrou in my lewe op my hande dra, so ver as wat ek kan. Ja, ek dink dit is baie belangrik om net 'n gentleman te wees. Ek sal weet wanneer ek liefde gevind het. Ek dink ek daai gut gevoel, ek dink ek trust maar my gut met alles. So ek dink net jy sal weet en ek dink ek het baie om te gee, so ja, ek gaan definitief, daar gaan iets kort sonder liefde in my lewe.